Hartelijke goeiemorgen, geliefdes. Ik hoor daar is nog mensen in die ingangsportaal, so ek wil maar net hoor. Is jy recht, ja? Goed. Geliefdes, hoe baie keer wonder ons in onszelf, as ons na alles kyk wat met en rondom ons gebeur, waar sal ons hulp vandaan kom? En dan is het een wonderlijke belijdenis en een troos en een versekering om te kan sê, maar ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het en wat getrouw bly tot in alle eeuwigheid. Amen. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en sy Seun, Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Psalm 93 is ons lofsang en ons sing vers 1, 2 en 4. Streng gesproke mag ons nie sing nie, maar ons neer hier so saam achter ons maskers. En dit is ook aan een lofpsalm, verse 1. Vers 1 sing ons, die Heere geer, die kleed van die heerlijkheid wat om omstraal is enkel majesteit. En deur sy kracht wat enkel triomfeer hou alle stand, dit wankel nimmer meer. Vers 2, die troon oor Heer het ewig vastgestaan. U is die Heer van eeuwigheid af aan, rivier en meer het woedend opgebruisel, hooggeef en geklots met groot gedruis. Al die getuienis, Heer, is gans getrouw, belofte woord sal u vir altyd hou. Die tempel sal, wat ook om ons vergaan, net soos u trouw, onskendbaar bly bestaan. Ons kan dit staande daarna luister en saam neer en dan daarna bely ons ons geloof. Sondag 1 van die katechismes om te vragen wat as die enigste troos in lewe en sterwe is. Nou, as die 12 artikels, maar die artikel wat absoluut die kern vasvat van die christelike geloof. Wat is jou enigste troos in lewe en sterwe? Dat is een belangrike vraag ook in hierdie tyd. En dit is, dat ek met lichaam en siel in lewe en in sterwe nie aan myself nie, maar my getrouwe verlosser, Jesus Christus, behoort. Hy het met sy kosbare bloed vir al my sondes ten volle betaal, en my uit alle heerskappy van die duivel verlos. Hy bewaar my op so'n wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad op my saligheid dien, en daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe, en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. En dan die volgende vraag is dan maar, hoeveel dinge moet jy weet? Nee, dan gaan dit maar, ek moet weet, ek is in sonde ontvange gebore, ek is verlos in Christus, en daarom kan ek 'n lewe uit dankbaarheid lewe. Amen. Kom maar sit. Hoe sal so lewe van dankbaarheid dan lyk? Nee, as ons sê ons behoort aan Christus, hy is ons enigste troos, hy bewaar ons, hy hou ons vas, hy leef deur die Heilige Gees in en deur ons
En dan is ons riglyn vandag uit Deuteronomium 5, nee, om te sê, maar 'n dankbaar is lewe. Het gaan nie daaroor dat ek die Here wil beïndruk om daardeur sy guns te wen, of sy, of met hom te onderhandel, dat ek sal nie steel nie, maar dan moet hy my seën. Dis nie waaroor het gaan nie, dis ook nie hoe dit werk nie. Wat dit doen is die Here seën. Hy gee sy genade, hy gee sy seën, hy verlos ons, hy gee sy Heilige Gees. En daarom wil ons nou in gehoorsaamheid aan sy woord lewe. Deuteronomium 5, luister ons. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawernij bevry het. Nee, so hier kry ons al, is het Ou Testamenties, die bevryding eerste, en daarom, omdat jy bevry is, jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld, of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde onder, of in die water, onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders, die sones van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het, en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring, dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of jy man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus, soos jy. Jy moet daarin dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daar het bevry het. En daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe hê, sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. As ons Psalm 119 sing, dan is Psalm 119 is een baie lang psalm wat gaan oor die wil van die Here. En ons sing daarvan vers 3 en 7. Vers 3, hoe leef een jong mens skoon en suiwer? En dan die antwoord, deur na te volg wat u bepaal, dan hoef hy nooit te staan en huiwer of ooit te vrees, hy sal verdwaal. Wat u bepaal het, moet ek leer. Dit is teen sonde my verweer. Ook vers 7. O Heer, versterk, verdiep my insig in wat u woord verordineer. Nee, is een mooi woord vir wat u vir ons vra, wat u daarin vir ons leer. Laat ook my hele lewe inrig volgens wat u bepaal en leer. Maak dan my hart daarop gesteld en nie op winsbejag en geld. Kom ons sing 3 en 7 terwyl ons so sit. Voordat ons doop, het ons een formulier, en die rede van die formulier is om ook net dit wat ons rondom die doop belei, om dit ook net weer vir ons op te som, en dit weer vir ons te verhelder, ons weer daarin op te skerp.
En dan doop ons kinders vanuit die volgende grondslag. En die eerste ene is, alle mensen is sondig vanaf vorming en geboorte. So as sondaars kan ons nie deel hê in Godse koninkryk nie. Dit sê die Here ook vir Nikodemus, tensy ons opnuut gebore word. So en die skoon was met water is 'n simbool wat ons herinner aan die onreinheid van ons siele. Nie as ons rein was, sou dit nie nodig gewees het om wedergebore te word nie. Ons word op so 'n manier dan ook vermaan om bewus te wees van ons eie sondigheid, om ons voor God te verootmoedig en ons verlossing in ons nuwe lewe buite onsself in Christus te soek. Tweedens, die doop bevestig aan ons die afwassing van ons sondes, dit bevestig dit, die afwassing van ons sondes deur Jesus Christus. Ons word gedoop in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Wanneer ons in die naam van die Vader gedoop word, dan bevestig die Vader dat ons deel is van sy ewige genade verbond. Dat hy ons aanneem as sy eie kinders en erfgename, dat hy ons soos 'n vader met alle goeie dinge wil versorg, dat hy die kwaad van ons af wil weghou of tot ons bes wil beskik. Wanneer ons dan in die naam van die Seun gedoop word, dan bevestig Jesus in ons dat hy ons in sy bloed van al ons sondes skoon was, sodat ons vrygemaak en regverdig, is 'n groot woord, regverdig voor God kan staan. En wanneer ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan verseker die Gees ons dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig. Hy begelei ons om die afwassing van sondes deur Christus in die geloof te omhels en 'n lewe van daaglikse vernuwing te lei, totdat ons as uitverkorenes en hiernamaals volmaak voor God sal kan staan. En dan derdens, alle verbonde, verbond is 'n plegtige ooreenkoms, bestaan uit twee dele, is 'n plegtige verhouding. So en daarom roep die doop ons ook op en dit vra van ons om in gehoorsaamheid en oorgawe aan God te lewe. Ons moet God aktief dien. Ons moet hom vertrou, om lief hê met ons hele hart, ons siel en verstand. Ons moet onsself van die wêreldse dinge losmaak, ons ou sondige natuur kruisig en 'n lewe volgens God se wil lewe. En as ons dan soms in sonde val, want ons bly ook mens, dan moet ons nie in die genade van God twyfel of in die sonde bly lê nie, want die doop wys en verseker ons, die doop is 'n blywende teken dat ons 'n ewige genade verbond met God het. En dan is dit so dat kinders dit nog nie verstaan nie. Maar hulle, net soos wat hulle deel het in die sondeverlorenheid van die sondeval, is hulle as kinders van die ouers ook deel van die verbond in Christus. En daarom wat Christus hulle ook in genade wil aanneem. God beklemtoon self hoe belangrik dit is dat ons kinders deel is van 'n genade verbond. Vir Abraham sê die Here, ek bring 'n verbond tot stand, nie net tussen my en jou nie, tussen my en jou en jou nageslag en hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond dat ek vir jou 'n God sal wees en ook vir jou nageslag. En wanneer Petrus op Pinkster preek in Handelinge 2 vers 39 en praat hy van die beloftes van die Here en dan sê hy wat God beloof het is vir julle, vir hulle wat daar luister en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is. Dan bedoel dit nie julle families wat in Rusland bly nie. Hy bedoel ook geslagte wat kom vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. God het in die Ou Testament beveel dat die kinders besny moet word. En dit was 'n teken, dit was 'n versekering dat dit hulle deel is van hierdie verbond. In Kolossense stel Paulus die doop in die nuwe verbond gelyk aan die besnydenis deur Christus self. En daarom moet kinders van gelowige ouers as deelgenote van die verbond in Christus gedoop word. En ouers is dan ook verplig om, soos wat hulle kinders dan groter word, hulle in hierdie verbondsverhouding te onderrig en te begelei. Kinders moet ook onder die begeleiding van hulle ouers hierdie verbondsbeloftes vir hulle self toeëien in geloof en ook die verbondsopdragte uitleef van gehoorsaamheid aan ons Here. En daarom geliefdes, as ons vandag vir Christiaan doop, dan kan ons hom ook ontvang as 'n kind wat deel is van die verbondsvolk van God. Ons het daarom ook as 'n gemeente gesamentlik die verantwoordelikheid om hom te begelei in sy verhouding met die Here. En ons moet hom lief hê, ons moet vir hom bid. En dan ook as 'n gemeente vir hom 'n voorbeeld wees van hoe lyk 'n lewe in Christus. Voordat ons dan ook vir Tiaan en Liani vorentoe roep, geliefdes, kom ons bid net saam.
Ons Vader, ons Heer en ons God, ons dankie vir hierdie wondergawe wat U vir ons gee. Ons dankie dat ons kan deel wees van Christus, dat ons in 'n nuwe lewe kan wees. En ons dankie dat ons daar die nuwe lewe, die teken daarvan aan Christian vanoggend kan bedien. Here, ons bid daarom dat U hom ook mag lei, soos wat hy groter word, dat U hom mag lei in 'n verhouding met U. Dat U hom in sy lewe ook in sy geloofsvorming sal vashou en deur die Gees in hom sal werk. Dat U hom sal inlyf in Christus en vir hom die hart en die wil en die genade sal gee om deur die Heilige Gees U te ken en U te aanbid. Nou laat hy ook, soos wat hy groot word, U daagliks navolg met 'n opregte geloof en 'n vurige liefde. Ons bid dit alles, o Heer, in die naam van Jesus, wat saam met U en saam met die Heilige Gees een enige God is en wat leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Tiaan en Liani, ek het seë vir ons hier voor kan kom staan asseblief. Daar is die camera. Tiaan en Liani, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om gelowiges en hulle kinders van sy verbond met hulle te verseker. En dis hoekom ons kinders laat doop. Ons moet hulle nie doop bloot want is 'n goeie gewoonte of daar is enige bygelowigheid daaraan nie. En dat dit vir ons as 'n gemeente seker is dat dit ook julle gesindheid is waarom julle vir Christian doop, vra ons dat julle opreg op die volgende vrae sal antwoord. Die eerste vraag is, bely julle dat alhoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore is en onderwerp is aan soveel swaar, selfs aan die verdoemenis, dat hulle nogtans in Christus en in Christus alleen geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te word. Tweedens, bely julle dat die Ou en die Nuwe Testament, wat ook in die Christelike kerk hier geleer word en wat in ons belydenisskrifte vervat is, dat het ook die volkome leer van die verlossing is. En dan derdens, beloof julle dat julle na julle vermoë vir Christian ook in die leer van die skrif sal onderrig, en laat onderrig wanneer hy dit ook kan verstaan. Tiaan en Liani, wat is hierop julle antwoord? Ons gaan dan vra dat ouma, groot titel, ook vir ons vir Christian inbring, asseblief Debbie. Christian Kutse, ek doop jou in die naam van God die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg om as ouers ook hier voor te kan staan en as grootouers en as families dit ook te kan sien, om as 'n gemeente dit ook saam met ons medebroers en susters dit te kan ervaar. Dat U hierdie wonderlike teken vir ons gegee het om ook vir Christian 'n versekering te wees dat hy aan U behoort. Here, maar ons wil in besonder ook bid vir Tiaan en Liani, want U het ook besluit dat hulle die ouers moet wees van Christian. En ons bid dat U hulle sal die genade sal gee, die leiding sal gee, die gawes sal gee wat hulle nodig het om ook vir Christian in hierdie seer en die mekaar wêreld groot te maak, dat hy ook kan weet maar sy enigste troos is dat hy aan Jesus Christus behoort. Wil jy hulle seën in hulle ouerskap. Here, ons is afhanklik van U in alles wat ons is. En daarom ook as ons net nou U woord oopmaak en daaruit lees, dan is ons gebed dat U deur die woord, Here, ons mag versterk, dat U ons mag troos, dat U ons mag leer, sodat ons mag toeneem, nie net in kennis nie, maar ook in vertroue en dat ons geloof ook mag groei, om net meer en meer ons sekerheid en ons vastigheid in U en in U te ontdek, te herontdek en uit te leef. Amen. Gaan vra dat oom Willem ook vir Christian sy Bybel sal bring.
Ons gaan skrifberuiming 1, 6 sing, ons kan sommer net so sit, verse 1, 2 en 3, en dis eintlik in die vorm ook van een seënbede. Nee, net aan God behoor die ere, die krag en mag en majesteit. Hy verlos ons deur ons Here Jesus in sy heerlikheid. Eer aan hom nou, kragtig, magtig, tot in alle ewigheid. En vers 2, God kan jou behoed, nee, ons sing dit ook vir hulle se gesin toe. God kan jou behoed, beveilig, hy is fors van voet en vastigheid. Hy sal jou bou en heilig, vreugdevol in vlekloosheid. Vers 3, ons verlosser een en enig bring jou in sy heerlikheid. Hy besit die mag vir ewig, voor die vroegste dag en tyd. Kom ons sing skrifwem 1, 6, 1, 2 en 3, terwyl ons weer sit. Ons skriflesing is uit Genesis 32 vers 22 tot 32 wat ons gaan saam lees en ons gaan so 'n bietjie fokus op vers 26 tot 29. Nou ons ken so 'n bietjie die geskiedenis van Jakob en dis nog ons 'n baie mooi lang verhaal ook in die Bybel, mooiste geskiedenis om te lees. En dan het hy later gevlug en dies meer en hy is toe nou besig om weg te hardloop van Esau vir sy broers en dan lees ons wat gebeur. Die nacht het hy opgestaan en sy twee vrouwens en sy twee persoonlijke slavinne en sy 11 kinders gevat en deur Jabok drif gegaan. Nadat hy hulle deur die rivier gevat het, het hy ook alles wat hy besit laat deurgaan. Jakob het alleen daar agter gebly en 'n man het tot dagbreek met hom gestoei. Toe die man agterkom dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man terwyl hy met hom stoei vir Jakob teen die heup geslaan sodat dit uit potjie gespring het. Die man het vir Jakob gesê, los my, want die dag breek. Jakob het geantwoord, ek sal jou net los, as jy my seun. Toe vraag die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen mense een stryd gevoer, en jy het dit end uit volgehou. Toe sê Jakob, sê my toch jou naam? En die man vraag, waarom vraag jy my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën en Jakob het die plek Peniel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangesig tot aangesig gesien, en toch het ek nie omgekom nie. Net toe Jakob by Peniel verbygaan, het die son opgekom. Jakob het mank gebly aan sy heup, en daarom eer die Israeliete tot nou toe, nie die senuwee bondel wat in die heup vaskom nie, want die man het vir Jakob teen sy heup geslaan, op die heup senuwee. Verse 26 tot 29 is dan ons fokus. Die man het vir Jakob gesê, los my, want die dag breek. Jakob het geantwoord, ek sal jou net los, as jy my seun. Toe vraag die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob.
Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israël, want jy het teen God en teen mense een strijd gevoer en jy het dit end uit volgehou. Toe sê Jakob, sê my toch jou naam? En die man vraag, waarom vraag jy my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën. Nou geliefdes, dit is moontlik om een preek te maak net oor name. Nee, en as mens kan dink, as een babiekie gebore word, dan is dit een groot ding binnen een gesin. Is wat gaan ons hom of haar noem? En dan baie keer ook, wanneer ander mense nou hoor, mense swanger, dan is dit altijd een groot gesprek oor, maar wat gaan ons die kind noem? So ons elkeen het een naam gekry by geboorte, en of ons nou daarvan hou of nie, dit is ons naam. En as iemand jou op jou naam ken, dan is dit eintlik automatisch of daar iets van een sekere verhouding by betrokke is, nie waar nie. Ja, want as iemand jou naam ken, dan kan hulle jou roep. As iemand jou naam ken, dan is dit nie, hey, jy kom gauw hier nie. Nee, daar is iets meer van een verhouding. Dit is net kinders wat nie altyd reageer nie, maar normaalweg as iemand jou naam ken, dan kan hulle jou roep. Nou in die westerse kultuur, die hele gedachte rondom betekenis achter name, het eindelijk een bykie verdwijn. En soms gee mense nog familiename, en dan is daar nog iets van een mate van betekenis en een verbintenis, maar baie keer deesdae gee mense sommer net name wat vir hulle mooi is. In die Romeinse kultuur was daar op 'n stadium 'n tyd wat die mense die kinders genoem het op nommers, afhangende van wanneer hy gebore is. Ja, en dis baie van ons bekende name vandag nog vandaan kom. Die derde seun het hulle Tertius genoem, en die vierde een Quartus, en die vijfde een Quintus, genoem op sy nommer. Maar in die Bybelse tyd was dit bietjie iets anders. Name het iets gesê van die persoon. En dit was dan ook gewoonlik die pa se reg om 'n kind sy naam te gee. Dis hoekom dit so mooi is dat wanneer Jesus gebore word en die Here aan Josef verskyn, dan sê die Here vir Josef, jy moet hom die naam Jesus noem. So die voorreg om die kind, die eer om die kind 'n naam te gee, word nie vir Josef gegee nie. Dit is sy vader. Jy moet hom Jesus noem. En so het ons in die gedeelte wat ons vandag gelees het, 'n man wat ongeveer so 4000 jaar terug geleef het. En hy het ook 'n naam gehad en sy naam was Jakob. En ons sal baie keer ons sing, maar wie noem nou sy kind Jakob, want dit beteken bedrieër, en as mens kyk na Jakob sy lewe, dan is dit ook maar wat hy was. Een van 'n tweeling. Sy boetie se naam was Esau. Esau beteken harige. Seker ook nie 'n mooi naam. Nou Jakob was 'n man wat regtig dan ook probeer het om sy pad vorentoe oop te bedrieg en te lieg. Hy het 'n alleminte misdaad rekord gehad. Nee, hy het eers Esau se eerste geboorte reg het hy met 'n pot lensiesop het hy afgerokkel. En wanneer dinge later dan nie meer so mooi wil loop nie, dan maak hy en sy ma 'n slinkse plan om sy pa en sy broer te bedrieg. Wanneer Jakob vlug en die Here hom by Bethel seën, dan doen hy 'n gelofte aan die Here. Maar hy sê dan op daai stadium met baie duidelike voorwaardes. Hy sê, as u met my sal wees, en my brood en my klere sal gee, en my weer veilig sal bring, dan sal u my Here en my God wees. Nee, dis nie geloof nie. Soos baie mense het hy ook maar die Here probeer manipuleer. As die Here dit en dat doen, as die Here sal sorg vir hom, vir 'n goeie salarisverhoging en verbetering, dan sal hy kerk toe kom en dis meer. Wanneer Jakob dan later by sy oom Laban kom, dan word hy baie ryk, maar weer eens, op 'n slinkse manier. En dan selfs nadat die Here dan vir Jakob uit Laban se hande uitgered het, toe Laban vir hom kwaad was, dan bly Jakob nie regtig vertrou op die Here as sy beskermer nie. Die Here het hom nou al skaars uit een situasie uitgehelp, en dan is Jakob eintlik nou alweer besig om moed op te gee. Want Esau is nou op pad met 400 man. So hy is nou op 'n punt waar hy voel sy geskiedenis is besig om hom in te haal. En dan bid hy tot die Here, maar hy maak 'n klomp planne en hy probeer sy boetie omkoop met 'n klomp geskenke wat hy vooruit vir hom stuur. En dan ontmoet hy 'n man wat tot dagbreek toe met hom stoei. En daar waar die man met hom stoei, dit is eintlik daar eers wat Jakob 'n ander man word. Hy word nie net fisies nou 'n man met 'n gebrek nie. Hy word nie net fisies 'n man wat kreupel loop vir die res van sy lewe nie.
jy Jakob het die Here ontmoet, van aangezig tot aangezig. En dis eintlik eers hier waar Jakob besef, heel moontlik vir die eerste keer, dat hy nie sy pad kan oopkoop met geld en rykdom nie. En alhoewel God hom met al die dinge geseën het, voel hy daar is nog iets wat kort, en dan sy versoek tot die Here, ek sal nie dat gaan nie, tensy u my seën. En voordat die Here Jakob seën, dan vra God eers vir hom, wat is jou naam? En dan sê Jakob, ja, Jakob, maar dit gaan nie oor Jakob nie. Eindelijk wat hy moes doen, is hy moes erken teenoor die Here, wie en wat hy was tot dusver. Jakob bedreer, of die ander vertaling van Jakob, ander betekenis is, hou hakskeen vas. Nee, so Here, ek is 'n agterbakse mens. Dit wat ek genoem is, dit is wat ek is. 'N Verlore sondaar, iemand wat my pad oopkoop, bedrog is my professionele ambisie. En dan ten spyte van daardie dinge, seën die Here vir Jakob. En word sy naam verander na Israel toe. Nee, en Israel beteken worstel met God. Van Jakob na Israel, van aardskelm na aardsvader. En daarom ontmoet God nie vir Jakob by Jabok, om sy vrees vir Esau uit die weg uit te ruim nie, maar om homself te verbind aan sy belofte, sy seun in Jakob. Jakob moes leer dat God sy misdaadgeskiedenis ken, en Jakob moes besef dat hy verantwoordelik is met sy geskiedenis voor God. Maar die Here verander sy naam. Dit is nie hy self wat besluit het dat hy sy naam wil verander nie. Sy karakter het verander, en dan verander die Here sy naam, sy lewe het verander. En dan later in Hebreërs 11, dan lees ons weer van Jakob, en dan word hy genoem as deel van daardie klomp geloofshelde, as ons die woord mag gebruik, en dan gun God vir Jakob sy seun, ten spyte van sy verlede, en as ons vandag aan Jakob dink, dan dink ons nie noodwendig aan al sy misdade nie, ons noem hom samen met Abraham en Isaac. Nee, so daar is 'n geweldige stuk genade daarin, dat Jakob die Here se kind kan wees, dat hy geseën kan word. En alhoewel Jakob Israel word, gebeur het ook nie outomaties nie. Ons het gesê, Jakob het nie self besluit, dat hy nou lus is om Israel genoem te word nie. En daarom hierdie wonderlike en uitstaande feit van die hele skrif, en dit is dat God bou altyd die initiatief. Jakob se naam, en dan gaan het eintlik maar rondom sy identiteitsverandering, berus alleenlik op die guns en die initiatief van die Here. En hierdie guns, hierdie genade, hierdie initiatief kan nie verander word deur menslike morele swakheid nie. Deur die genade van God kan die hele nageslag van Jakob, alle Israeliete, daarna 'n naam gedra het wat sê dat hulle het 'n verbintenis, hulle het 'n verbond met God, Israel. En hierdie verbintenis tot God kom natuurlik op sy hoogtepunt in die naam Immanuel. Want in hierdie persoon is God werklik ten volle teenwoordig. In hierdie persoon word hierdie worstel wat ons met God het, word 'n vrede met God. En voorbeelde daarvan is legio. Simon word Petrus, die rots. Saulus en Paulus, dieselfde naam hier is, maar net verskillende tale. Maar as 'n duidelike verandering in sy menswees wanneer hy die Here ontmoet, die trotse fariseer met sy geleerdheid, word Paulus hierdie die grootste sending apostel in die geskiedenis van die kerk. En alhoewel die ou naam, maar dikwels by elkeen van hierdie mense nog sy kop van tyd tot tyd uitgesteek het, was het telkens die nuwe naam en die nuwe karakter wat gewen het, want die Here is die gegewer daarvan. En vandag se doop, geliefdes, is precies dit. 'N naamsverandering, 'n identiteitsverandering. Net die doop is 'n teken dat ons, dat 'n kind van toorn, 'n kind wat aan sonde ontvang en gebore is, 'n kind van God is. 'N kind wat in homself ook die misdaadgeskiedenis van die mensdom dra.
ontvang een teken dat God ook in sy lewe teenwoordig is. En hierdie identiteitsverandering berus nie op ons wil en ons initiatief nie. Nie deur die wil van een man of die besluit van een mens nie. Maar ons is uit God gebore, sê Johannes 3. Dis nie menselijke prestatie nie. Dis ingryping, genadige ingryping van ons Here. God neem een kind tot sy genade verbond. Kom ons sê, ten spyte van of teen die feit dat hy in sonde ontvang en gebore is. Maar nou kan ons vra, maar nou al? Sonder dat arme ou Christian eers bewus is van sy sonde? Sonder dat Christian homself bekeer het? Ja, geliefdes, want by die doop van kleinkindertjies kies God self om hierdie identiteit, hierdie teken van identiteitsverandering te gee, sonder dat hy daarvoor kwalificeer. Ja, as ons sou moes kwalificeer, wanneer sou Jakob nou gekwalificeer het om Israel te kan word? As ons moes kwalificeer vir die genade van die Here, dan sit per implikasie nie meer genade nie, ons sou ook nooit daar uitgekom het nie. So die Here gee vir ons elkeen ook 'n nuwe naam. Die Here Jesus het ook voor ons en vir ons sy worsteling ten volle volgehou en hy het oorwin. En dis hoekom ons aan hom gekoppel word, Jesus Christus, en ons noem onsself Christene, Christus, Christen. En dit wat jy is, verbind jou aan hom. Of kom ons sê dit anders, as gevolg van jou verbintenis aan hom, is jy wat jy is. Dit hang nie af van jou karakter nie, dit hang nie af van jou verlede nie, dit hang nie af van jou persoonlikheid nie. God verander ons, ten spyte van, hy het ons lief, hy het ons en sy kinders in sy hand, hy het Christian in sy hand. En daarom, voordat ons lewens as ware begin, seën God ons met die belofte van die doop. Sê God vir ons, ek is jou God, en jy is my kind, en daarom, gaan en wees nou gehoorsaam. Aanvaar my beloftes. Dis met ander woorde andersom as wat ons dikwels dink. Dis nie die eerste plek ons wat God vashou nie, maar is die eerste plek God wat ons vashou. Ek sal jou nie laat gaan nie. Die Here bly met ons besig. En dan beteken dit nie as gevolg daarvan dat alles nou voor die wind gaan gaan nie. Nee, voordat Jakob sy naam, sy nuwe naam gekry het, sy nuwe identiteit gekry het, het hy eerste geboorte reg gekry, hy het ontsnap aan Laban en Esau, hy het vroue en besittings en kinders gekry, hy het ryk geword. Daarna is dit 'n bietjie 'n ander verhaal. Hy loop mank, hy is gebreklik. Sy enigste dogter Dina word verkrag, sy seuns doen 'n dom ding wat Israel 'n slegte naam gee. Rachel, sy lievelingsvrou, sterf by die geboorte van Benjamin. Josef, sy lievelingsseun, word van hom af weggeskeer vir 'n lang tyd, want het hy gedink 'n wilde dier het hom opgeëet. En dan moet hy later selfs van Benjamin, sy geliefde seun, moet hy afskeid neem. Nee, ons gaan lees maar die verhaal wat volg na Genesis 32. En dit gebeur alles met Jakob nadat hy Israel word. So die seun van die Here is nie noodwendig iets van 'n lewensversekering nie. Dis eerder 'n versekering van die lewe. So as 'n mens geseend is, dan kom daar nog wel probleme, daar kom dalk juist probleme. Maar die seën van die Here, jou identiteit, jou veiligheid, jou vrede, berus nou in God. En niemand kan dit van jou af wegvat nie. Is toch interessant dat Jakob dan ook vir die Here vra, wat is u naam? En dan antwoord die Here hom nie, hoekom vra jy my naam? Maar 'n klompie jare later, by die brandende bos, dan vra Moses dit ook. En dan antwoord die Here, ek is wat ek is. Ek is bietjie groter as jy. Jy kan my nie omvat met een enkele naam nie. Ek is die getroue verbondsgod. Ek is die brood van die lewe, sê Jesus later. Hy is getrou, hy bly getrou. En dan volg, na die brandende bos, heel wat klompie jare later, daar die heerlike openbaring van die Here, waar die lig in die duisternis kom instraal. My naam is Jesus, verlosser, saligmaker.
En het is deur hom wat ons meer as oorwinnaars is. Dit is in hom wat ons vrede het. Dit is in hom dat ek verloste is. Dit is in hom dat ek begenadigde is. Dit is in hom dat ek Christen is. Die teken van een nieuwe naam is vandag in Christian bedien. Maar die doop herinner ons ook in ons eie doop. En daarom is het ook eintlik 'n bietjie 'n vraag waar die Here vir ons elkeen vandag vra. So, en jy, wat is jou naam? Wie is jy? Is jy sondaar? Is jy bedrieër? Is jy verslaafde of korrupte? Is jy dit of dat? Of leef jy in die nuwe naam wat jy het, kind van God? Iemand wat elke dag leef van die genade van ons Here Jesus. Iemand wat sy lewe getuig van sy oorwinnaarstatus. Of haak jy nog ergens vas? Dink net terug in jou eie doop. 'N teken. Jy het 'n nuwe naam. En daai naam, Christen, ons kan daaruit leef. Ons kan daaruit sterf. Ons kan daaruit vreugde en vrede put. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here, ons God, wat 'n voorreg om dit te kan weet en dit te kan hoor vanoggend, dat U 'n God is wat altyd die initiatief neem. Dat U reeds van die begin af die een was wat na Adam en Eva gaan soek het, wat hulle gevra het, maar waar is jy? En Here, dankie dat U dit oor en oor en oor deur die geskiedenis doen en dat U dit ook met elkeen van ons doen. Dat U in Christus en deur die werking van die Heilige Gees na ons uitreik en ons in die hart gryp en ons U sin maak. Here, dankie vir daardie troos dat U ons vashou, want ons verloor so baie keer ons greep. Ons raak so baie keer opstandig en moedeloos en kwaad en ag Here, maar U bly net getrou. Ons gebed is dat U ons elkeen dan ook mag vashou in hierdie tyd, dat ons ook in ons nuwe naam wees mag vrede vind. Want daar is 'n klomp dinge, Here, U weet wat werklik deur mekaar loop. Daar is 'n klomp dinge wat regtig moeilik gaan. En as ons nie vir U as ons anker en ons rots het, as ons nie vir U het as 'n plek na wie toe ons kan vlug nie, wat het ons dan, Here? Dan is hierdie wêreld met sy seer en stikkendheid al wat ons het. Dan is daar geen troos en geen hoop nie. Ons val, maar deur U genade tel U ons weer op. Ons dink in besonder ook in hierdie tyd aan mense in ons gemeente op verskillende vlakke wat baie swaar kry. Of het nou is hulle wat met kanker gediagnoseer is, of hulle wat die komende week by 'n oop graf gaan moet staan. Wil jy hulle elkeen ook net toevou in die Vaderliefde? Wil jy hulle ook seën en ook besef dat in tye van verlies het ons steeds die verlossing in Christus alleen. Here, ons bid U dit alles. En saam met die feit dat ons U bely as ons Here en ons Koning, ons bid dit U want U is ons Vader wat vir ons oneindig lief is. En ons bid dit U want U is ons herder wat ons lei. Ja, en ons bid U dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Lied 203 gaan ons verse 1, 2 en 3 ons slotlied. Loof die Here al wat lewe wil om dank en hulde bring. Hy het al ons skuld vergewe, ons 'n nuwe lied laat sing. Loof hom, prys hom, loof en prys hom, loof die Vader, God en Heer. Vers 2. Loof hom wat in groot genade ons deur eeue heen behou. Loof hom vir sy reddingsdade, vas kan ons op hom vertrou. Loof hom, prys hom en dan vers 3. Soos 'n vader sorg vir kinders, sorg die Heer vir wie hom vrees. Hy vergewe al oortredings en berei 'n vreugdefees. Lied 203 vers 1, 2 en 3 en daarna ontvang ons die seën van die Here.
Geliefdes, die Heere stuur ons die rest van die week en hy laat ons gaan, maar hy doen dit door ons te sien. Die Heere sal julle sien en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Dit is dan die afkondigings, wat die lief en leed aan betref. Kobus Kutsie het ek nie vervang gekry en het met hom baie goed gegaan en hy is heel in sy noppies met sy nieuwe knie, sê sy vrou Christine, en ons bid vir hom ook dan voor en toe die seën en die sterkte van die Here toe, en dan is die plan, beplanning nou ook dan dat hy oor 'n paar weke, as hy dan al klaar 'n bietjie sterker is, dat hy dan die ander knie ook sal vervang. So ja, mag dit ook dan vir hom ook 'n baie suksesvolle operasie wees dan. Dan is Dewald Koen, het hulle toe gewas uitgesny en het is toe nou weggestuur en dit het teruggekom en dit is kwaadaardig. So daar is nou dan nog 'n proses wat nou weer voorlê van chemo en dies meer. So ons dra hom en sonder ook aan sy ouers, sy sussie almal aan die genade van die Here op en ons bid dat hy hulle ook mag vashou en mag dra in die moeilike tyd wat ook vir hulle voorlê. Dan is Janetta van Niekerk gaan ook een van die dae in vir 'n heupvervanging, ook 'n operasie, en ons glo en ons bid ook dat dit mag goed verloop en dat die Here ook die dokter se hande daar mag vashou en sterk maak. Dan sê ons baie hartlik geluk aan doopouers, grootouers van Christian wat vandag gedoop is. Ons weet dit was nou 'n bietjie later as wat ons aanvanklik beplan het. Maar nietemin, mag het vir julle as een familie, is wonderlik dat julle dit toch as een familie saam kon vier, mag het vir julle nog steeds een mooi dag wees, en ja, baie, baie geluk ook dan met die doop vandag. Dan geliefde is hier ook die hartseer nuus, en dat gisteraand om middernag is Marian Bingel se pa, Dr. Pieter Bingel is oorlede, op die ouderdom van 81 jaar. Hy het baie swaar gekry die afgelope ruk, en ja, oom Pieter het ook diep spore getrap in die kerk, en mense as die gesin sit altyd maar met wanneer mense iemand in die dood afstaan, soos ons ook gebid het, jy sit met verlies in verlossing. Nee, die verlossing maak want ons die verlies op 'n ander manier kan hanteer. As ons nie die verlossing het nie, dan sit ons net met verlies. En dan het jy geen hoop nie. Dan treur ons as mense wat nie hoop het nie. So sê Paulus, so mag die verlossing van ons Here Jesus Christus vir hulle as 'n gesin, vir hulle as 'n familie ook in hierdie tyd vashou en omdra. Of hulle vir hulle dra, die ander Bingels, die rest van die familie dan ook, P.W. en Elby, wat hulle was nog nie directe kinders of so nie, maar was nog steeds een familielid, mag hier hulle ook sien. Dan die ander afkondigings, as ouderinge word bevestig, Konrad Ludeman en Bernard Mostert, Kobus Kutsie, Marius Wiest, Johan Erasmus, Sarah Libbe en Henny Roos, en dan as diakens, Dirkie Meyer, Ilse Kaspers, Ria Lichtelm en Marisa Bota, en eindelijk het Dirkie het nou vir ons gevra of ons net nog so 'n bietjie kan wag, so dit sal dan Ilse Kaspers, Ria Lichtelm en Marisa Bota wees. Dan die verjaarsdag sê ons baie hartlik geluk. Vandag verjaar oom Karel Havenga. Vandag verjaar ook Jem Keen en Lani Langford. Komende dinsdag verjaar Jaco Viljoen. Henny van Heerden verjaar ook dinsdag. Woensdag verjaar Ewen de Kok, en dan woensdag Elbie van der Merwe ook. Vrydag verjaar Carlies Libbe, Saterdag Koos Du Plessis, en Linda Kutsie. Goed, hulle verjaar. Ja, so vir elkeen van hulle gewonderlike geseënde lewensjaar toe gebid, mag hulle ook 'n baie, baie mooi dag hê. Dan geliefdes, dink ek, dis al die afkondigings en mag julle dan ook verder 'n mooi en geseënde week hê.